Die DNA van die bos word hier vasgevang. Die heilsaamheid van die Afrika natuur waarmee een mens hier te doen kry, laat een mens so thuis voel. In die noorde van Tanzanië, in die harkie van die Grometi reservaat, is 'n plek waar jy werklik die ongewone en verrassende kan ervaar. Die Faru Faru Lodge. Die oord het 'n warm en charismatiese persoonlikheid met 'n prettige, optimistiese atmosfeer. Hoewel hier hoë standaarde gehandhaaf word, is hier 'n meer informele luim. Al is die oord meer kontemporêr, is dit uiters lyks ingerig. Die dekor en binnenshuise beplanning weerspieël amper 'n 1940s naweek wegbreek van die botanis. Daar is vele speelse detail reg deur die lodge en kamers te sien en die ontwerper se getrouheid tot die natuur en die botaniese tema word met flair volhou. Mense hier verwag nie om te voel asof hulle naby 'n Zanzibar strand is nie. En die uitsoekervaring om die Serengeti te geniet sonder om die oord te verlaat, maak dit ekstra spesiaal. Sommige gaste verkies 'n intieme verblyf en ander is hier om sosiaal te wees. Hetsy dit is om met sonsondergang met 'n drankie die aande by 'n strandvuur binne te gaan of net kaalvoet op die strand te gaan stap. Hier is 'n ongekompliseerde, elegante plek wat iets vir elkeen se smaak bied. Die Serengeti is ongelooflik groot en die landskappe asemrowend en divers. Waar die rivier vloei, gee dit lewe en dit is wat jy hier sien. Unieke lewe ook. Hier is 'n kolonie swart en wit kraagapies wat gereeld hier deur beweeg. Ander spesiale gebeurtenisse elders in die Serengeti is die jaarlikse blou wildebees migrasie wat in Junie deur beweeg. Die kleure en geure van Zanzibar speel 'n groot rol in die kos wat hier bedien word, asook die speserye. En die personeel speel 'n belangrike rol om die gawe van die plek aan hul gaste oor te dra. Dit is 'n tipiese Afrika-ervaring, maar met so 'n Oos-Afrika-invloed. Tesame hiermee werk hulle as 'n span en is hulle soos 'n familie wat die magiese krag van Afrika lewend maak vir besoekers. Hulle doelwit is dat gaste lank nadat hulle hier was, steeds die gevoel sal herroep wat hierdie plek in hulle wakker gemaak is toe hulle hier gekuier het. Alles is hier. Die omgewing is pragtig en vol wonder. Lafenis vir jou siel.